Goeiedag my liewe familie. Ek wil vir ons die geleentheid gebruik om vir ons te lees uit Jesaja 43 uit so 'n paar verse vanaf vers 22. Nogtans het jy my nie aangeroep o Jakob, dat jy jou vir my sou vermoei het nie o Israel. Jy het vir my nie gebring die klein vee van jou brandoffers nie, en met jou slagoffers het jy my nie geëer nie. Ek het jou geen oorlas aangedoen met spysoffers en jou nie vermoei met wierook nie. Jy het vir my geen kalmoes met geld gekoop, en met die vet van jou slagoffers my nie verkoop nie. Maar jy het my oorlas aangedoen met jou sondes. Jy het my vermoei met jou ongeregtighede. Dinsdag aand het ek en een van die ouderlinge besoek gehad, daar in die plase in, agter in Mosselbaai se kant toe. Maar dit is nogal nie moeilik as 'n mens in die dag ry om rigting te hou nie. Ek meen, jy het rigting. Aan die een kant is die berg, aan die ander kant is die see. So mense het noord en suid. Maar dit raak 'n uitdaging as jy in die dag na die plase inry daar in helder sonlig en jy kuier daar en dit raak donker om maar weer uit te kom, want nou is die berg weg en die see het verdwyn. Interessant hoe mens een oomblik presies geweet het waar in jou pad is en jy kan ry en jy kan sien, maar op dieselfde pad later voel 'n mens deur mekaar en onseker. Een oomblik was jy seker en jy oortuig en die volgende oomblik weet ek nie meer so mooi nie. 'N Mens kom dit nogal oor. Ek meen 'n mens sit en dink toe na die tyd, hoe interessant is dit dat hoe dit 'n mens se gemoed nogal raak. As jy rigting het en jy weet waantoe jy beweeg, dan dink 'n mens eers twee keer daaroor nie. Jy's rustig, jy's heel gemaklik, jy kan aan ander dinge dink terwyl jy ry en aan ander dinge aandag gee. Maar as 'n mens moet begin uitwerk waar jy is en jy begin kop hou en rigting hou, dan is jy wakker, jy's oplettend, jy's effens meer gespanne. Net so kan 'n mens dit oorkom in jou geestelike lewe. Een oomblik was jou hart rustig, maar nou voel jou hart nie meer lekker nie. Swaar is seker 'n baie goeie beskrywing. Een oomblik toe jy rigting gehad het, het alles in jou lewe agter mekaar gevoel. Kyk, dit hoef nie eers iets vreeslik te wees waar 'n mens dit agterkom, dat 'n mens met 'n mens se gemoed nie meer lekker is nie. Die meeste van die kere kom 'n mens dit agter op klein dingetjies. Byvoorbeeld, wanneer jy bid, bid nie meer met 'n lekker gemoed nie. Wanneer mens Bybel lees, het dit iets geword wat jy moet doen en nie noodwendig omdat jy dit nou dadelik wil doen nie. Maar ek soek weer daai warmte. Ek soek weer daai sekerheid. Ek wil weer die son se warmte in my hart voel. Hoe kry ek dit terug? Ek weet as mense hierdie gedeelte lees, dan kan dit dalk klink toe Israel in ballingskap weggevoer is, asof hulle eenvoudig net moed opgegee het en vir die Here niks verder gedoen het nie, asof hulle eenvoudig net met alles gestop het. Asof hulle net heeltemal opgehou bid het en offers gebring het en glad nie meer aan die Here geoffer het nie. Dat dit die rede is waarom God hulle in hierdie plek en hierdie omstandighede laat beland het as 'n straf op hulle sonde. Maar dis nie wat gebeur het nie. Toe Jesaja hulle begin profeteer het oor hulle sonde en dat hulle moet terugdraai na die Here, was dit in 'n tyd waar die mense ernstig besig was met hulle godsdienstige rituele en praktyke. Hulle het nooit opgehou of gestop daarmee nie. Inteendeel, toe hulle weggevoer word in ballingskap na 'n vreemde land toe, was die eerste ding wat hulle gedoen het om die godsdienstige gebruike weer terug te bring. Die probleem wat hulle hier laat beland het, was nie omdat hulle enigszins opgehou het nie, maar eerder met dit wat het geword het en hoekom hulle dit gedoen het. Jy sien, wat was Israel se probleem gewees? Die probleem was dat die mense in hulle harte begin agterkom het, daai warmte en daai liefde wat daar was, is nie meer so sterk daar nie. Maar in plaas daarvan om na God te gaan waar hulle dit gaan kry, het hulle eerder self probeer om hulle eie harte reg te maak. Dis waar die probleem lê. Hulle het dit self probeer doen, ongelukkig deur die wyses en die maniere wat God gegee te gebruik daarvoor. Aan daai ou hart van jou, my liewe familie, gaan jy niks kan verander nie. Maar die Here kan. En hy beloof dit in hierdie gedeelte. Al wat jy moet maak is draai na God toe. Om te bid en te Bybel lees is almal rigtingwysers na God toe. Want dis net in God en by God wat jy gaan kry waarna jy so graag verlang. Waarna jy so graag soek. Weer 'n warm, liefdevolle hart, 'n hart vol van Jesus Christus. Kom ons bid saam. Dierbare Here en Hemelse Vader, Here, wanneer ons hier kom, kom ons dit bytelmal so maklik agter.
met die klein dingetjies gee dit ons baie keer weg waar ons gemoed en ons hart regtig lê. En wanneer ons gemoed nie lekker is nie, wanneer ons hart nie lekker is nie, ons kom dit agter. En Here, al probeer ons ook hoe, ons kan nie ons vingers op ons hart te sit en ons hart te draai nie. Ons kan nie ons eie hart te draai nie, maar U kan. En daarom bid ons vir elkeen wat sukkel in hulle gemoed, elkeen wat in hulle geestelike lewe swaar kry, elkeen wat bemoediging nodig het, dat U vir hulle daar sal wees. Dat U in hulle harte so sal werk, dat hy warmte en hy liefde van U weer in die harte sal wees en helder sal skyn. Dankie Here dat ons kan weet, ons kan het nooit reg kry nie, maar U kan. Aan U al ons lof en ons eer en ons hulde, tot aan einde van dag. Amen.